Goeiemiddag Suid-Afrika, eindelijk goeie naam, dis 1915 op maandag die 21ste Oktober 2019. Daar is 'n gesegde wat sê, skoenmaker hou jou by jou lees. Toe ek die boerelegioen begin het in 2016, het ek onwillekeurig geweet dat ek begewe my op die militêre terrein terwyl ek self net polisie agtergrond het en baie dinge weet wat die wette ou toelaat en baie dinge weet wat jy binnen die wet kan doen om jouself in so 'n mate te bemagtig dat jy in staat is om mee rekening gehou te word. En dit is maar al wat ons probeer doen het van 2016 af is om ons mense te bemagtig om eerstens in so 'n mate hulle self op te lei, te laat oplei sodat hulle in staat is om 'n onmiddellike handelingsdril uit te voer wanneer 'n aanval na sy kant toe kom. Het sy dit nou in die openbaar, in 'n openbare plek, wanneer jou voertuig gekaap word, wanneer jy afgedwing word deur waansinnige hordes van die pad af, of wanneer jy by jou huis of by 'n winkel of in die straat aangeval word deur 'n aanvaller met 'n mes of met 'n vuurwapen of sommer maar net aangeval word. Dat jy op jou voete kan dink en dat jy onmiddellik kan optree in so 'n situasie. Ons het baie keer in die polisie gesê, omdat ons geweet het die algemene publiek is nie bemagtig in die opsig nie, het ons vir die mense gesê, as jy aangeval word, en die aanvaller is in jou onmiddellike teenwoordigheid, het sy met 'n vuurwapen, het sy met 'n mes, het sy met 'n wapen, dan moet jy submit, dan moet jy jou samewerking gee, en gee om alles, want jou lewe is baie meer werd, as die goed wat hy dalk wil hê. Maar in die laaste 20 jaar, 25 jaar, het ons gesien dat daar etlike incidente is waar die motief nie noodwendig selfverryking is of diefstal is of roof is nie, maar dat daar 'n haatelement by die aanval is. En ongeag of die regering van die dag of die polisiekommissaris of die geleerde rade wat sit om hierdie goeters na te vors anders dit bevind, is dit 'n logiese feit en met die gewone oog, die blote oog sigbaar, dat in baie van hierdie aanvalle en veral die moorde op ons plaasboere, op die ons boere, daar 'n haatelement by is. In 'n onlangse berig het ek gelees dat die aanvaller gesê het, ek is hier om jou te skiet, en toe skiet hy die boer. So dit is mense wat opdrag in opdrag optree of onder instruksie optree of op die payroll is van die opdraggewers. En dit is die dinge wat ons mense moet bewus maak van, dat hierdie aanvaller kom nie om saam met jou koekies en koffie te drink en te eet nie. Hy kom nie om by jou te kuier in 'n vriendelike, gesellige omstandigheid nie. Hy is daar om jou dood te maak, hy is daar om jou lewe te verwoes, hy is daar om jou te martel en hy is daar om jou vir 'n lang uitgerekte tyd die lewe vir jou ondraaglik te maak. Net om uiteindelik jou of vir die dood agter te los of te vermoor. En so gebeur dit dat daar in Suid-Afrika die enigste land in die wêreld is waar die oplossyfer, met ander woorde, die persentasie moordenaars wat gevang word, aan die gereg oorgegee word en skuldig bevind word in 'n geregshof, maar 6% is. Met ander woorde, 94% van hierdie misdadigers loop vry rond. Nou lees ek vandag in Psalm 20 'n baie baie kosbare hoofstuk en wat my opgeval het is in vers 9 waar die psalmdigter hierso skryf: hulle het in mekaar gesak en geval, maar ons het opgestaan en ons weer opgerig. Nou, jy kan die hele hoofstuk gaan lees. Dit is die kernvers van hierdie hoofstuk wat ek net 'n bietjie oor wil iets sê vandag. En dit is dat as ons aan die regte kant van die wet bly, die wet van God, die gemeene reg, dis die wet wat deur God aan Moses gegee, die 10 gebooie. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie valse getuienis teen jou naaste inbring nie. Dis die 3 gebooie wat ek nou 'n bietjie wil opfokus vandag.
dan gaan hierdie leiers van hierdie land, wat hulle self uitgee as leiers en hulle het groot gevolge, dan gaan verkondig hulle valse getuienis teen hulle naaste. So noem hulle my naam en sê, ons word skatryk uit ledegelde uit. Nou, mense wat my ken en wat by my kom sal weet, dat daar is maande wat ek nie eers my skoolfonds kan betaal nie. Nou weet ek nie waar kom hulle aan skatryk nie. Ons reis die land vol. As dit so is, dan moes die boerelegioen al baie lank al, 'n baie sterk mag gewees het. Maar ons doen dit wat ons kan met die bietjie wat ons kry. Dis die punt. Want die meeste van ons mense betaal nie eers ledegelde nie. En ons wys hulle nie weg nie, ons akkommodeer hulle in terme van die opneming van in die burgerlike pelotonne. Ons akkommodeer hulle in terme van die posko opleiding wat ons vir die burgerlikes aanbied, in terme van selfverdediging, wapenhantering, veldkennis, spoorsny, al die basiese goed wat ons vir mense kan leer, met die kennis wat ons instrukteurs het, doen ons gratis en verniet. Al waar dit 'n bietjie geld kos, is as 'n mens meer na die meer gevorderde reaksie mag opleidings toe gaan, dan kan jy dit ongelukkig nie meer gratis aanbied nie, want dan is daar akkommodasie ter sprake, daar is etes ter sprake vir ten minste 3 weke, daar is kostes aan verbonde, want jy het instrukteurs wat jy inhuur om die werk te kom doen. So mense wat nie daai begrip verstaan nie, wil dit nie verstaan nie. Manne wat 4 grade het, verstaan die eenvoudige beginsels van 'n protokol om jouself voor te berei aan die regte kant van die wet, verstaan hy nie. En dan gee hy hom uit as 'n man wat saam met ryk en gesiene besigheidsmanne wat skool toe gegaan het. Nou hy dit beteken seker hy het universiteit toe gegaan. En dat hulle presies weet wat hulle doen as hulle sê hulle het 'n aanvalsplan, hulle gaan die owerheid omverwerp, hulle gaan bomme laat ontplof, hulle gaan inheemse gemeenskappe in die land gaan hulle uitwis en vergiftig en al die goed te klaspraatjies wat hulle praat. Vir 'n man met 4 grade wil ek dan vir jou sê, ou broer, jy is by onnoosel verby. Ek moet my ou bietjie kennis van die polisie en my bietjie kontakte binne in die polisie wat ek gehad het en wat ek dalk nou nog het, kan vir jou met alle eerlikheid sê dat jou kop raas. Jy is van jou looitjie getik. Jy is van jou kop af as jy dink dat jy kan met die handjie vol Facebook warriors en WhatsApp warriors wat groot bek is, hierdie land terugvat en skoonmaak tot ander kan die ewenaar, op die manier hoe jy dit doen. Kom ek sê gou-gou vir jou, dat die naaste wat jy ooit daaraan sal kom, is as jy binne die protokol bly, wat die boerelegioen en ander organisasies reeds daar gestel het, wat ons reeds neergesit het, waar ons reeds gesê het aan die regte kant van die wet, saam met die polisie, saam met die wetstoepassingsbeamptes, sal ons die wet in so 'n mate toepas, tot op 'n stadium waar die staatsstrukture in een tuimel, en dis waar hierdie vers vandaan kom, waar hulle sal in mekaar val, maar ons sal bly staan. Ek wil vir die burgers van hierdie land sê, moenie jou ore laat uitleen, deur 'n man wat homself as 'n geleerde man voordoen, 'n man wat homself as hierdie groot godsman voordoen, maar hy verkondig haat en verdeeldheid binne in sy eie volk nie. Hy is die man wat nou kom vertel dat hy is die ou wat by geboorte die man is met die knaters. Ag man. Jy weet, ek wil nie eers daai woord gebruik het nie, maar hy is nou uit. Dis 'n damduiker. 'N man wat niks gewoond is nie. Wat 'n bietjie aansien verwerf het nou met 'n oorlogsplan.
wat 'n paar honderd mense nou besig is om te mislei en almal val vir sy storieetjies. Kom ek sê gou-gou vir jou, maak bietjie somme. As 100 van sy volgelinge vir hom elkeen R1000 'n maand inbetaal, het hy R100.000 in sy privaat bankrekening gekry, waarvoor hy geen verantwoording doen nie. Ons wat 'n non-profitable company is, wat daarna streef om ons mense te bemagtig, word afgeskiet en afgemaak as die volksverraaiers. Maar ons verreken elke cent wat ons in terme van ledegelde kry. Want ons het 'n raad wat sit op die ledegelde. Ons het 'n finansiële komitee wat balansstate optrek en wat inkomste en uitgawes verreken en die boeke word geaudit vir elke lid wat 'n bydrae maak om te sien. Ek wil vir die deursnee publiek maan. Die Bybel praat, in die laaste dae sal daar baie valse profete opstaan. Daar sal baie mense sê, ek kom in die naam van die Here en ek doen dit. Ek kom in die naam van die Here en ek doen dit. Die meetsnoer van die egtheid van hierdie knegte, sogenaamde knegte, bly die wet van God. En as hy die wet van God verag, dan verag hy Yahweh, die maker en die gewer van die wet, wat hy gegee het om jou te beskerm. En daarom sal die boerelegioen binne die wet bly en alles doen, wat die wet ons toelaat om te doen, tot daar 'n totale anargie is, waar ons dan sal oorgaan, om ons dorpe in besit te neem. Intussen sal ons aan die regte kant van die wet, die dun blou lintjie wat skeiding maak tussen vrede en anargie, sal ons bly. En ons sal ons mense bemagtig om selfs binne in 'n rangstruktuur die buurtwag en die GPF te oortuig dat in 'n tyd van totale anargie gaan dit nodig wees om 'n militêre mag te hê, 'n volksweermag te hê, om werk te doen binne in die gemeenskap, om mense te orden en te in te deel en te help. En die grootste daarvan is om voorrade aan te ry, voorrade te gaan kry en te gaan bekom, sodat ons mense kan eet en kan drink. En as dit koud is, warm klere te kry en komberse te kry, sodat hulle kan warm slaap. Medisyne in die hande te kry, sodat ons ons mense kan dokter. Dit is die taak, doel en funksie van enige vredesmag, van enige volksweermag. En as jy iets anders in ons missie en visie lees, my ou broer, dink ek, persoonlik, jy het 'n psigiater nodig. Jy sal jou kop moet laat lees, want jy is besig om mense van die pad af te trek. Ek wil nie te veel oor hierdie ding uitwy nie. Hierdie is my laaste video wat ek maak, om te praat oor die protokol. En ek glo dat die deursnee publiek daar buite is slim genoeg. Hulle is wys genoeg. Hulle is gelowig genoeg om te besef dat daar is nie 'n ander pad om te loop as om jouself nou aan die regte kant van die wet te bemagtig nie. Ek lees 'n stukkie uit Hebreërs 10 uit. Want ons ken hom, vers 30, want ons ken hom wat gesê het, my kom toe die wraak, ek sal vergelde, spreek die Here, en weer, die Here sal ook sy volk oordeel. Die wat mense mislei, om aan die verkeerde kant van die wet, hulle dinge te probeer doen, dit gaan nie werk nie, dit gaan nie afgaan nie. Vers 31, vreeslik is hy wat val in die hande van die lewende God.
Neem kennis. Salut.